Ons gaan lekker klaar besig om lekker kerk te hou. Maar ek wil so klein induiding gee. Ek wil 'n bietjie toets volg. Prys sy naam. Is jy bly om hier te wees? Amen. Is jy bly om stil te sit in die bank en niks te doen nie? Nee. Och, julle is wakker. Ek weet nie of dit daai choppies of daai steak is nie, wat julle so lekker geëet het, wat julle wakker gemaak gister. Ek gaan so 'n manifestasie voordoen. En dan moet julle sê, wat doen ek en wie is ek? Ons begin so. Amen. Ek het 'n staf in my hand. En ek is baie klein. Julle mag nie antwoord nie. Nee, maar ek doen niks. Wag, dis 'n herder. Prys die Here, ek is 'n herder. Maar wat is 'n herder? Wat is sy naam? En hoe lyk hy? En hoe groot is hy? Dawid. Al wat ek vanoggend vir u wil demonstreer. Jon Matthäus, net ou Dawid. Ek is net in God se hande vanoggend. Amen. Ek pas net sy skape op. Ja, prys die Here. Maar in Dawid lê krag. Uit sy eie uit, in sy staf nee. Maar omdat hy God ken, kom hy vir Goliat verslaan. Amen. Halleluja. Nou gaan ek vir u nog ietsie doen. Dan sê u wat ek doen. Ons kan maar sê, kom ons sê dis by 'n kleerbyeenkoms, ek is nou nie 'n protester of iemand wat moeilikheid soek nie. Sê nou ons is by 'n kleerbyeenkoms en ons sit op die paviljoene. En jy's in 'n span. Ek was gewoonlik in die rooi span. Bly by my, bly net by my. Ek was gewoonlik in die rooi span, daar. Toe ons het blou gehad en geel alles. En toe het ek nog nie my vrou gevang nie. Ek dink sy was geel. Net Teresa. Sy was geel. Toe het ek nog nie eens vir haar geken nie. Maar bly by my. Ons is op die paviljoene. Jy's opgewonde, want jou atlete gaan hardloop. Jou rooi span gaan hardloop. En jy wil hulle ondersteun. Wat doen ek nou? Hey, julle moet nou kyk wat ek doen in die lug. Hey, en wat? Ons maak die paviljoene op. Het julle, stel toe jy donkie jare terug, het jy paviljoene opgemaak? Tannie Mara, ons maak paviljoene op. Dis kleerbyeenkoms. Iets gaan gebeur. Daar gaan iets verbykom. Ja, dis nie Jesus nie. Dis atlete. Maar wat doen ek? Ek loop. En ek glimlag. Ai, jy moet hardloop. Oh, awesome. Wat staan hier? Wat doen ek? Praat gou met my. Wat is in my hande? Poster. Kyk, dis soos 'n poster, 'n banner in jou hand. Panier. En ek wil vanoggend praat met julle. Prys sy naam. Ek kan nie nou nie, toe ek op skool was, was ek 'n hoofdirigent, toe het ons baie geskree. En jy is so opgewonde, want jy soek resultate by jou atelier. Halleluja. Weet jy wat? God soek resultaat by ons. Amen. Ek praat nou heeltemal 'n ander lyn. Halleluja. God soek resultate in jou lewe. En hy soek dit in jou lewe, want jy moet die panier van Jesus dra. Dis net die begin. Bly by my. Yes, prys die Here. Bly by my. Julle het genoeg geëet gister. So julle eet niks vandag nie, Jeanette. Julle met die steaks. Ons eet ver. Prys die Here. Ek gaan vir u saam lees. Bly by my. Eksodus 17 vers 15. En Moses het 'n altaar gebou en dit genoem: Here is my banier. Hy was nie besig met die vyand se banier nie. Halleluja. En as u nou die hele geskiedenis van Moses weet, en God praat met hom as jy die hele geskiedenis vat. Maar voor ek verder gaan, kom ons sluit net gou ons oë. Here, u teenwoordigheid het ons gewaar vanoggend. Amen. We not alone. Halleluja. In this boat of Jesus Christ. Ons is nie alleen vanoggend nie. En ek wil bid vanoggend dat u woord sal sny van die platform in elkeen se lewe in. We need the touch of your hand, Lord Jesus. Kom seën ons in Jesus naam. En die volk sê, amen. Amen. Prys sy naam. U moet my verskoon as jy so opgewonde raak. En Moses, God het met Moses gepraat. Natuurlik het nie water gehad nie. Maar daar was 'n staf in Moses se hand. En nadat Jesus ook vir hom gesê het, gooi jou staf op die grond, dit gaan in slang verander. Het dit gebeur? Ja. Dit het gebeur. En toe sê Jesus weer vir hom, vat hom aan sy stert en dit gaan weer 'n staf raak. Prys sy naam. Hoeveel keer, ek wil nie oor die staf praat nie. Maar hoeveel keer vat ons die vyand se staf en sê jy moet my nou help. En as ons iets met die staf wil doen, dan gebeur daar niks. Halleluja. Omdat ons besig is met 'n staf wat God nie in ons hande gesit het. Amen. As jy tot bekering kom en jy word gebore, sit God nie die vyand se staf in jou lewe nie. Oom, is ek reg? Hy sit God se staf in jou hande om te kyk, wat maak jy met my woord en waarmee is jy besig en hoe beweeg jy in my werk? Is ek reg? As ek verkeerd is, moet wys dit vir my soos hy thumbs down. Maar God sit 'n staf. Terwyl ek met die staf besig is, dis nie die preek nie. Wat beteken die staf? In Engels? Hy wys die pad aan. Guidance. Baie interessant. Hulle noem dit in Engels, ek mag nie Engels praat nie. My familie het gesê, guidance. Wat beteken guidance? Halleluja. Dis jou wyser waartoe jy moet loop en op watter pad jy moet beweeg. Dis waar. Amen. Ek gaan nie oor hom praat nie, ek moet so inleiding. Protection. As God in jou hart kom, al wat hy wil hê, is om jou te bewaar. Halleluja. God soek nie moeilikheid nie, hy soek nie drama nie, hy soek nie die vyand by jou nie. Hy wil hê dit moet goed gaan in jou lewe. Amen. Ons is nog by die staf. Authority. God het vir ons authority gegee. Hy het ons die krag gegee en hy het die Heilige Gees vir ons gegee om te sê, dis my krag, dis my voor, ek wil vorentoe beweeg in sy naam. So hy gee vir jou die autoriteit. Het ons die autoriteit om op sy naam die vyand te verslaan? Ja. Het ons hom? Ja, ons het hom. Halleluja. Maar wat ons doen, ons maak so maklik en dit gaan so maklik. Ag vyand, jy het my. Ag, vat sommer alles. Moenie my hande val. Amen. Ek gaan nou praat oor die hande wat val. O, Amalek, ons is nou daar. O, moet nooit dat jou hande val nie. Moet nooit dat jou kop sak nie. Maar sê, Here, ons het die autoriteit in U. As hy na ons toe kom, kan ons in sy naam sê, wyk Satan, hy het jou reeds oorwin. Ja, amen. Maar doen ons dit? Dra ons God se banier. Verkondig ons God se toekoms vorentoe in ons gemeente. Verkondig ons met 'n banier vorentoe dat God kan beweeg in Robertson. Of stap ons net verby? Nee, wat Here, ek gaan nie nou met hom praat nie. Nee, ek gaan nie nou u naam, nooit. Die vyand het my. Of verkondig ek die vyand se banier? Dis my vraag volgende. Die laaste twee. Oh, halleluja. Woe, prys sy naam. Divine power. Wat beteken dit? Dit kom nie uit 'n ander bron uit nie. Daai switch over switch, of wat jy in Afrikaans noem, hardloop reguit in, want daar's krag. Dit kom direk van die woord af. Waar kom God se krag van hom af? Hy kom direk van God die Vader na hom toe. En kom, divine power beteken hy kom direk na jou toe. Hy bypass jou nie. Hy is daar as jy situasies of probleme het, daar's krag in die bloed van Jesus. Halleluja! Daar's krag in sy naam. En al wat ons moet doen, ons moet die autoriteit vat en sê, Here, ek dra jou banier. Hulle moet kan sien wie ek is. Halleluja! My hande hang nie. Ek gaan nou vir julle lees. Toe. Prys sy naam. Het Paulus en Silas, ons praat baie oor Paulus en Silas. Ek gaan vir julle verduidelik, voor ek met Paulus en Silas uitkom. Daar kom 'n geveg. Hulle moet vir Amalek verslaan. En u weet, Moses is reg vir dit, maar hy vra vir Josua om dit te gaan doen. Maar daar was in die storie gewees. Die Bybel sê vir jou, sodra Moses met die staf in sy hande staan, en hy staan so, die skrif sê, dan wen Josua en die Israeliete. Maar as sodra dit moeg word, dit moet moeg, my lewe is moeg, my ding is nie mekaar, dan sak sy hande, dan wen Amalek. God se woord sê so. Halleluja. Het dit nie tyd geword om te sê, Here, ek wil nie my hande laat sak nie. Ek wil vorentoe beweeg. Ek wil die staf van Jesus vat, wat vir jou guidance gee. Hy gee jou protection, hy gee jou autoriteit en hy gee divine power wat direk van die Vader afkom. Dis wat hy doen. Daar is nie omdraaipaaie nie. Daar is nie om ander verlengingsstroke in te sit nie. As jy vra in God se naam, dan antwoord hy jou dadelik op sy tyd. Amen. Divine power. Halleluja. Het U al sy krag gewaar? Het U al sy salwing gewaar, om Pieter, tannie Mara? Hy dra vir julle deur. Sodra ons ons hande laat sak, dan wen die vyand. Maar sodra, toe stuur hy, omdat dit moeg word en die hande laat sak van Moses, die stuur hy hulp. Woe, halleluja. Dis waar ons inkom. Dis waar die mense van God, dis waar die gemeentelede inkom, want ons het mekaar nodig. Amen. Toe stuur hy vir Aaron en Hur. En toe Moses moeg word, ja, Here, ek kan nie meer nie. Ek weet nie meer wat ek kan doen nie. Ek dink nie ons gaan wen nie. Ek sit met hierdie ene, ek sukkel met daai ene. My situasie by die huis is moeilik. O, my omstandighede is moeilik. Here, ek is besig, halleluja, om so te laat sak. O, dat sê Jesus, ek is daar. Hy stuur vir Aaron en hy stuur vir Hur om sy hande te lig. Halleluja. Aan weerskante het dit die tyd geword dat ons sal besef, Here, ons het mekaar nodig nie. O, halleluja. Kom ek onder my broer in. Kom ek lig sy linkerhand op. Kom ek lig sy regterhand op. Halleluja. Die vyand mag nie oorwin nie. Praat ek reg? Amen. Toe Paulus en Silas in die tronk was, dink jy sy hande het gehang? Nooit. As jy tot bekering kom, sit God vir jou die guidance, protection, die autoriteit en die divine power in jou staf vir Jesus. Amen. Moet jy dit vir die vyand gebruik? Nee. Jy moet dit vir koning Jesus gebruik. En ja, jy gaan teen Amalek fight. Jy gaan beklei teen hom. Jy gaan dit doen. Maar ek wil so alles vir mekaar vat. Gaan hy skryf weer vir jou lees. Gaan nie lank wees nie. En Moses, nadat hy dit gedoen het en die oorwinning daaroor was, het Moses toe 'n altaar gebou vir Jesus. En het genoem, die Here is my banier. Kan u vanoggend sê, God is my banier? Kan u vanoggend sê, Here, ek dra u naam uit, maak nie saak hoe dit lyk nie. Kan u dit vanoggend sê, dit gaan so moeilik, my pastoor, ek dink ek gaan maar alles los. Maar sodra jy opkyk, en sodra jy daai staf vat wat Moses gehad het, halleluja, sodra jy daai guidance en die protection en alles vat, sodra jy, die krag lê nie in die staf nie. Die krag lê in Jesus, wat natuurlik sy divine power in die staf sit. Is jy met my? Ons aanbid nie 'n staf nie. En sodra jy dit vat in Jesus naam, vra jy ook vir God soos jy volk gevra het. Daar's nie water nie, Jesus. Dit gaan moeilik met my, ek is dors. Halleluja. O, al wat Jesus toe vir Moses sê, jy gaan na die rots toe en jy slaan die rots en daar gaan water uitkom. Moet ons God vertrou in alles omstandighede? Ons moet dit doen. Amen. Ek wil afsluit. Het jy die banier van die vyand wat jy adverteer? Wat beteken 'n banier? Dit beteken maar net om te adverteer. Dit beteken om te wys waarmee jy besig is in jou lewe. Praat ek reg? Dit beteken jy adverteer iets. Of dit goed of sleg is, jy adverteer iets. Of wil jy vanoggend 'n besluit maak? Dis die Here, ek vat God se banier om Pieter. Waar ek loop, wat ek doen, en ek vat God se staf in my hand vanoggend. En sê Here, ek wil vorentoe beweeg in U. En dit wat ek doen, wil ek vorentoe beweeg in U, in my kerk, in my gemeente, waar ek U wil dien, waar ook al dit is. Toe ek nou die dag iemand ontmoet, die ou op Facebook, wat by my gebly het 50 jaar terug. Weet jy? Ja, nou gaan julle sê, maar Dion, jy doen dit. Dis jou passie. As God jou geroep het, sit 'n God 'n sielelas in jou lewe. Ek kan nie sien dat God iemand red. En hy sê vir jou, "Boet Johnny, ek red jou nou, maar jy vertel van niemand van my nie." Maak dit sin? Maar weet u, toe ek met hom praat, en toe ek sy nommer kry, toe sê ek vir hom, jy's in Malmesbury, Corneels Hatting, hou huisdienste, halleluja, stel jy, ek het met God begin praat met hom. Weet jy wat sê hy vir my? Hy wil iewers aanskakel, hy en sy vrou. Hulle is nou al pensioen, nee, iets oor die 60. Ek het hulle gekontak, hulle wil iewers aanskakel. It's not about you. It's all about Jesus. En as jy, ek wil u verduidelik, ek kan nie baie van daai, ek is al 'n ou man, nee, amper 60, amper op Sassa tyd, nee, Pieter. Maar toe ons die kleerbijeenkomst gedoen het, was daar 'n liedjie wat ons gesing het. Luister nou mooi. En julle gaan saam met manifesteer. Ek was rooispan. En dan loop ek so, ek was 'n hoofd, dan loop ek so, as sit die kinders vir my. Dan sê ek vir nou, begin ons stadig. Dieselfde in die kerk. Halleluja. Jy begin, en dan begin die Heilige Gees stadig. Hy begin, pas God se Gees aanvat. Wie kan hom keer? Amen. Wie kan hom keer? En dan begin ek sing. Dan sê ek vir hulle so. Dan begin ek sing, dan sê ek, we are dead. And no one can be proud. And if you cannot hear us, we shout a little louder. We are dead. No one can be prouder. And if you cannot hear us, we shout a little louder. Halleluja. En hoe harder ons beweeg met daai, dis asof daai mense wat hardloop, asof hulle spiere bult, asof hulle sê, nou is ek lus om te hardloop. Is jy nog lus om God te dien? Amen. Is jy nog lus om te sê, Here, bult my spiere, bult my gedagtes, dat ek vorentoe kan beweeg. Maak nie saak nie, my hande gaan nie sak nie. Ek het die broer wat my lig, ek het die suster wat my lig, hulle gaan jou oplig. Nou moet jy saam met my sing. We love Jesus, and no one can be proud. Hallelujah. And if you cannot hear us, we shout a little louder. Sê dit saam met my. We love Jesus. And if you cannot hear us, we shout a little louder. We love Jesus, and no one can be prouder. And if you cannot hear us, we shout a little louder. Halleluja! Ons kan sy naam groot maak. Oh, omdat hy lewe, sien hy kans vir Dion. Omdat hy lewe, sien hy kans vir Estel. Halleluja! Omdat hy lewe, sien hy kans vir Tannie Dina. Hy sien kans vir Brendan. Hy sien vir Tannie Mara. Dit maak nie saak hoe oud jy is nie. We love Jesus. And no one can be prouder. And if you cannot hear us, vyand, we shout a little. Halleluja, kom ons staan net op. Nou doen ons dit gou so twee keer. Dan sluit ek af. Ok, kyk vir die dirigent, hou my dop. Ek het my staf in die hand. Halleluja. We are Jesus. We love Jesus. And no one can be prouder. And if you cannot hear us, we shout a little louder. We love Jesus. And no one can be prouder. And if you cannot hear us, we shout a little louder. We love Jesus. And no one can be prouder. And if you cannot hear us, we shout a little louder. Halleluja. Loop net 'n bietjie sy naam. Halleluja. God se weg sê vir jou, "We love Jesus." En no one can get around it. And if you cannot hear us, hallelujah. We shout it. Jy kan nie sit plek nie. Halleluja, is jy wakker nou? Okay, daai was my inleiding so pad. Amen. Al die lof was so lekker. Ja, het was so lekker. Ek het gevoel ek is weer op die atletiekbaan, Tannie Mara. Ek kan nie vandag hardloop nie, maar ek is weer daar. Moenie dat die vyand jou hande laat sak nie. Daar's 'n broer en suster wat jou gaan oplig. Ons gaan jou nie alleen los nie, maar Pieter, jy's nie alleen in die wêreld gebring hier in Robinson gemeente nie. Halleluja! Ons is hier om jou op te tel. Maak nie saak wat aangaan nie. Tannie Mara, ons is vir jou hierso. Halleluja! Ons is nie volmaakte mense nie, maar ons is hier vir jou. Lig net so 'n bietjie op. Halleluja! Here, dis hier van hier. We love, ons het altyd so beweeg. We love Jesus. And no one can be prouder. And if you cannot hear us, we shout a little louder. Amen! Halleluja. As ek nou volgende week by die Dani Kruiwel hardloop, ek hardloop die 100 meter, julle moet kom kyk, gaan julle Jesus uitdra. Amen. Amen. Julle gaan nie vir my cheer nie, né? Julle gaan Jesus uitdra. Amen. Amen. Mense, ek het so lekker gepreek vir julle. Dit was net amazing. Prys die Here. Kom ons loop net bietjie sy naam. Amen. Ons sien u vanaand vir aanddiens. Julle bly so mense. Al die mense eet by Tasha se Tasha.